Eeftraan algemene vermaaklikheidskanaal wat deur Emedia Investments bedryf word en telenovelas uit Turkye en regoor die wêreld aanbied, het die terugkeer van Bloedspoor aangekondig. Die tweede seisoen is geskeduleer om Chrysalis op 13 April om 21:00 te vervang. Synopsis vir Bloedspoors 2. Hierdie seisoen verskuif van die ondersoek na 'n enkele moord na 'n breër, meer sielkundige reeks ineengestrengelde misdade wat die huwelik van Ilgaf Kaya en Shailin Ergifan toets. Dit begin met die ontdekking van 4 liggame in 'n put, wat 'n donker nuwe ondersoek aan die gang sit. Ilgaf theoretiseer dat die pitmoordenaar probeer om 'n teikenfamilie te skep deur spesifieke mense te ontvoer om rolle in 'n verwronge sielkundige spel te speel. Shailin word een van die ontvoerde teikens en word saam met ander gevange gehou, gedwing om vir oorlewing te veg terwyl Ilgaf paniekerig na haar soek. Dit ondersoek ook die dood van Serdar, 'n terugkerende antagonis uit seisoen 1. Wat albei families skok. Shailin bevind haarself verskeer tussen die beskerming van haar familie en haar geloof in geregtigheid wanneer haar niggie, Parla, die misdaad beken. Kan Ergansoli, Ilgaf Kaya en Pnar Denis, Shailin Ergifan Kaya, keer terug in hul rolle in hierdie seisoen. Hierdie seisoen sal ook door Elder as Kmirtilman Elkep Atamer, saam met Kan Kiyechi as Birak Eldrim en Emer Isden as Tolgar Mak insluit.